Hi maatjies, ek is Boeremeisie. Vandag het ons 'n splinternuwe luisterstorie. Diere Kapperjolle deur E. Hayden. Afrikaanse teks deur Andrei Bosch. Dit is somer en Annie mag weer langs die rivier speel. Sy woon in 'n klein huisie naby die rivier. Sy en die swane is baie goeie vriende. Sy is nou besig om hulle met brood te voer. Toe al die brood op is, dink sy, ek wens hier is iemand met wie ek kan speel. Met eens word haar wens bewaarheid. Hier kom Kosie, een van haar skoolmaats, in sy bootjie aangeroei. Sy boot is helder rooi geverf en hy kom stadig nader tot by Annie. Wil jy saam met my gaan roei, vra hy. Ja, asseblief, roep Annie uit en klouter sommer dadelik by hom in die boot. Elkeen neem 'n roeispaan en daar gaan hulle. Dit is te heerlik op die koel blou water. Hulle laat die swane ver agter en roei verder en verder met die kronkelende rivier af. Annie het nog nooit so ver geroei nie. Alles is vir haar pragtig. Die gras in die veld het vir haar die mooiste groen kleur en die lug is skoon en helder blou. Toe, met eens sien hulle 'n klein dorpie op die wal van die rivier. "Haai, kyk," sê Kosie. "Is die ou huisies nie mooi nie?" "Weet jy wat," sê Annie. "Hulle lyk nes pophuisies." "Kom ons gaan kyk," sê Kosie. Hulle klim uit die boot en stap na die huisies. Kan julle raai wat ontdek hulle toe? Hulle is in die diereryk. Daar sien hulle mevrou Beer op pad winkel toe. By haar is haar wit hondjie. Sy lyk tog te vrolik in haar nuwe hoed. Net toe sy by 'n huisie met 'n geel deurtjie verbystap, kom meneer Haas by die hekkie uit. Hy groet mevrou Beer beleefd, maar sy groot hond blaf hard toe hy die klein wit hondjie sien. "Sst," fluister Annie, "ons moet versigtig wees dat hulle ons nie sien nie." "Kom ons kruip agter die struike weg," sê Kosie, "dan hou ons hulle dop." Hier kom mevrou Haas aangestap met haar kleintjies in haar kinderwandjie. "Kyk, daar is 7 klein hasies," fluister Annie. "Ag, hulle is te oulik," sê Kosie. "Ek wens ons kon met hulle speel." Hulle hoor voetstappe naderkom. Dit is mevrou Eekhoring. Sy het deftige wit skoene met hoë hakke aan. Klik klak, klik klak, stap sy haastig by hulle verby. "Ai, wat 'n statige dame," fluister Annie. Kosie stem saam, maar haar hoed is vir hom baie snaaks. Dit is ook te verstaan, want bo op die hoed is 3 groot aardbeie vasgemaak. Dit lyk net soos 3 klokkies, lag Kosie. Albei probeer hard hulle bes om nie uit te bars van die lag nie, want dan sal die diere hulle mos sien. Hand aan hand sluip die twee kinders verder. 'n Eind verder kom hulle by 'n groot voetbalveld uit. "Nou, toe nou," roep Annie uit. Geen wonder sy is so verbaas nie, want hier is 'n klomp meise besig om voetbal te speel. "Kyk na hulle skoene," lag Kosie. Hulle staan verwonderd. Kan jy jou voorstel hoe dit moes gelyk het om meise te sien voetbal speel? Dis mos nou sokker. Genigtig, dit lyk kompleet soos 'n klompie opgewonde speelgoedmeise wat lewendig geword het. "Ek hou die meeste van die met die blou gestreepte truie," sê Kosie. "En ek van die ander met die rooi gestreepte truie," sê Annie. Die kinders geniet dit om die meise dop te hou. Hulle hardloop soos die wind. Dit is te oulik om te sien hoe die stertjies op en af wip. En die doelwagter lyk die snaakste. Hy het 'n effe rooi trui aan en 'n mis met 'n tossel op sy kop. Nou hoor die kinders stemme tussen die bome en versigtig kruip hulle nader, sodat hulle nie gesien of gehoor kan word nie. Hier wag nog 'n verrassing op hulle. 4 klein wollerige lammetjies is besig om bollebakkiesies te slaan. Hierdie lammetjies is natuurlik nie gewone lammetjies nie. O nee, Hulle hardloop rond op twee bene, net soos regte mensekinders. "Haai, kyk net na hulle klere," sê Kosie. Die drie broertjies jaag mekaar nou. Die een lammertjie val dat hy bo oor die gras rol. Daar steek sy wollerige stertjie by sy rooi broekie uit. Ai, maar dit lyk snaaks. Die drie broertjies geniet die spelery baie. Hoe harder hulle val, hoe meer geniet hulle dit. Hulle breedse sussie met haar rooi baadjie en wit rok staan na hulle en kyk en trek haar neusie op. Sy wil nie saam speel nie. Elke keer as een van haar boeties val, wys sy met haar vinger na hulle en sê, "Julle stoute seuns." Kosie en Annie wil graag nog meer van die diereryk sien voordat hulle huis toe moet gaan. Die bome en die blomme is vir hulle pragtig. Hulle besluit om eers 'n bietjie onder een van die bome te rus voordat hulle verder gaan. Net toe hulle oogies wil toeval, hoor hulle 'n getimmer daar naby. "Weet jy, dit klink soos toe Pappie die pakkamer in ons tuin gebou het," sê Kosie. "Kom ons gaan kyk wat dit is," sê Annie. Dit is natuurlik nie Kosie se vader wat timmer nie. O nee, dit is twee flikse molle wat vir hulle 'n huis bou en hulle is baie besig. Die een saag die hout terwyl die ander die spykers inkap. Die mol met die saag lyk net soos 'n deurwagter. Sy blou pet sit op sy kop en dit lyk asof dit enige oomblik gaan afval. Ou meneer Bewer staan ook daar en sê wat hulle moet doen. "Hy laat my aan ons skoolhoof dink," sê Kosie. "Dan verbaas dit my glad nie dat die molle so hard werk nie," merk Annie op. Nou moet die kinders baie versigtig wees, want ou meneer Brewer dra 'n bril en sal hulle dalk sien. Versigtig kruip hulle deur die lang gras na die dorpie. Dis 'n heerlike dag en al die diere is buite doenig. "Kyk net die pragtige tuin," roep Annie uit. "En die blomme is so groot," sê Kosie. Meneer Ratel is druk besig in sy tuin. Hy hou sy geel gieter in sy een hand en die hark in die ander. Hy hark eers die grasperk en gooi dan die groot sonneblomme nat. Sy buurman werk in sy tuin met 'n graaf. Sy blomme groei uit klein sandhoopies. "Hy dink hy is by die see," lag Annie. Meneer Ratel gooi van die water uit sy gieter op sy buurman se blomme. "Hier is 'n bietjie water vir jou strandtuin," terg hy sy vriend die mol. Kosie en Annie staan op hulle toentjies om bo oor die struike te kan sien. Verder af in die straat sien hulle 'n klompie diere wat kroket speel in hulle tuin. "Kyk die pragtige wit kat," sê Annie. Dit is die grootste kat wat hulle nog gesien het. Hulle het natuurlik ook nog nooit van tevore 'n kat gesien wat op twee bene loop nie. Hy kan die spel goed speel en slaan die blou bal dwars deur die ring. Die hasie kan nie wag om 'n beer te kry nie. Hy spring rond en sê, maak gou, julle is veel te stadig." "Oppas," skree die groot blink rop, "jy het amper my kop geslaan." "Kyk sy groot pote," fluister Annie. "Ek wonder waarom dra hy daardie lawwe rooi pet," sê Kosie. Met eens kyk die wit kat in die kinders rigting. Sy blou bal rol na hulle kant toe en hy hardloop agter die bal aan. Kosie en Annie hardloop vinnig weg. Hulle kom weer by die rivier uit. "Ons is weer op die wal van die rivier," sê Kosie. "Ja," sê Annie, "maar dit is baie ver van die plek waar ek saam met jou in die boot geklim het." En sy is natuurlik reg. Die groot wit swane is nêrens te sien nie. "Kyk, daar sit iemand op die wal van die rivier," sê Kosie. Meneer Jakkals en sy seun is besig om vis te vang. Meneer Jakkals het 'n groot rooi visstok en hy trek 'n vet groen vis uit die water. Die jong jakkalsie is minder gelukkig. "Kyk hoe dom is hy," lag Kosie. "Hy hou sy net veel te hoog." "Ja," sê Annie, "dis snaaks, hy verbeel hom seker die visse sal daarin spring." 'n Klein vissie spring met eens in en uit die water met 'n groot glimlag op sy gesig. Dit lyk kompleet of hy wil sê, Vang my as jy kan, vang my as jy kan. Verder af in die rivier hoor hulle die geplas van water. Hulle stap nader en sien 'n klompie eendjies baljaar. Ek wens ons kon by hulle aansluit, sê Kosie. Dit lyk so lekker in die water. Ek verkies die droë grond, sê Annie. Die eendjies maak beurte om in die water te duik. Hulle is nog jonk en baie dom. Plons! Die eerste eendjie duik in, maar duik veels te diep. Toe hy weer bo die water verskyn, sit daar 'n klein groen vissie bo op sy kop. Plons! Die tweede eendjie duik in. Plons! Daar gaan die derde eendjie en hy beland bo op sy broertjie se kop. Die vierde eendjie het skoon vergeet wat sy ma hom geleer het. Hy bly kop onderste bo onder die water spartel met sy pootjies bo die water. Plons! Daar spring die vyfde eendjie in om te gaan help. Kyk, sê Kosie, hul suster sit op die wal. Sy is te bang om in te duik. Sy steek net haar tone in die water, net soos ek by die see maak, lag Annie. Sy sit daar soos 'n skaapdogtertjie met 'n blou strik in haar hare. Nou sien hulle 'n rooi skip langs die rivier se wal. Dit is pas geverf, sê Kosie. Kyk hoe blink dit. Toe hulle nader gaan, sien hulle die matrose op die wal. Kyk die vrolike matrosies, roep Annie uit. Die matrosies is jou waarlik klein wit varkies. Hulle lyk te deftig met hulle blou matroospakkies en ronde petjies. Annie en Kosie loer nuuskierig tussen die struike deur. Hier kom mejuffrou Katjie en haar twee vriendinne aangestap. Mejuffrou Eekhoring begin sommer met een van die matrose dans. Die kleine mejuffrou Beer is baie skaam, maar dit is nie lank nie, toe dans almal saam. Skielik besef Kosie en Annie dat dit begin donker word. Ons moet dadelik huis toe gaan, sê Annie. Dit is nou pikdonker. Hand aan hand begin die tweeetjies na die boot hardloop. Daar skyn liggies tussen die bome deur en hulle hoor musiek. Hulle is nou by die diere se teetuin. 'n Groot gestreepte kat speel op 'n viool. Hy lyk tog te spoggerig in sy swart aandpak. Ek is seker hy het die langste snor in die wêreld, sê Annie. Ook die dikste stert, sê Kosie. Die tuin is tog te fraai. Die helderkleurige sonsambrele oor die tafels is pragtig. Sien jy vir mevrou Beer, sê Annie. Sy het blou ooringe aan en meneer Beer blou skoene. Ja, en meneer Beer rook 'n sigaar, net soos pa, sê Kosie. Dit herinner my dat pa na my sal begin soek. Ons sal nou dadelik moet huis toe gaan. Beloof eers dat jy my weer eendag hierheen sal bring. Ek beloof, sê Kosie. Toe draf die tweeetjies haastig terug na Kosie se boot. Tot volgende keer. En onthou, gebruik altyd jou verbeelding.